Baie welkom by hierdie uitsending van die NG Kerk Oudtshoorn Wes. Dis die 4de Adventsondag en tradisioneel in die kerk word daar 4 kerse aangesteek vir die 4 Adventsondae. Die eerste een is die kers van hoop en dan van vrede en dan van vreugde en die 4de kers is die kers van liefde. Ons gaan dit nou Sondag by ons in die kerk aansteek. En dis nogal 'n mooi simbool vir Kersfees. Want die verhaal van Kersfees begin nie by Bethlehem nie. Dit begin in God se hart. As jy aan mense dink wat goed is met diere of goed met kinders, dis vir enige mens lekker as 'n oulike kind na jou toe kom, jou kom opsoek en aan jou aandag gee. Hulle sê mos diere en kinders is 'n good judge of character. So as iemand se hond of kat na jou toe kom, of 'n klein kindjie, laat dit jou mos nou eintlik lekker voel. Maar God se verhaal van Kersfees begin nie by ons wat na hom toe gaan nie. Dit begin in sy hart. God se liefde is eerste. En ek wil vir ons 'n gedeelte lees in Romeine in die begin wat daaroor gaan. Romeine 1 vers 1 tot 8. Van Paulus, 'n dienaar van Christus Jesus, geroep om apostel te wees, afgesonder vir die evangelie van God. Hierdie evangelie het hy vooruit deur sy profete in die Heilige Skrif aangekondig, en dit handel oor sy seun. As mens is hy uit die geslag van Dawid gebore. Op grond van sy opstanding uit die dood is hy deur die Heilige Gees aangewys as die seun van God wat met mag bekleed is, Jesus Christus ons Here. Deur hom het ek die genade ontvang om apostels te wees onder die heidenasies, om tot eer van sy naam mense tot geloof en so tot gehoorsaamheid te bring. Julle is hierby inbegrepe. Ook julle is geroep om aan Jesus Christus te behoort. Aan almal in Rome vir wie God liefhet en wat hy geroep het om aan hom te behoort, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Dis ook waar hierdie seun van ons vandaan kom nie. Dit kom nie uit Romeine 1 vers 8 uit. Maar nou terug by die mense wat goed is met kinders of diere. As 'n kind of 'n dier na jou toe kom, dan vlei dit jou bietjie. Maar daar is mense wat net eenvoudig goed is. Hulle kan na 'n dier toe gaan of na 'n kind toe gaan. Hulle is net gemaklik daarmee. En God is gemaklik met mense, ook getraumatiseerde mense, ook alternatiewe mense, né? Mense wat nie in die blokkies van miskien hoe ons oor Christene dink inpas nie. En hierso sien ons dit in vers 7 sê hy, aan almal in Rome, vir wie God liefhet en wat hy geroep het om aan hom te behoort. God se liefde is eerste. Hy kom na ons toe met sy liefde. Tweedens wil ek sê, hierdie verhaal van Bethlehem is nie net 'n simboliese verhaal of 'n gelykenis met 'n betekenis nie. Dis geskiedenis. Laat ek dit so sê, as die skaapwagters selfone gehad het, sou hulle van die kindjie in die krib 'n kort selfoon videoetjie kon gemaak het en van Josef en Maria, en hulle sou dit op TikTok kon gepost het. So geskiedenis is dit. En ek lees net hierso 'n stukkie daarvan. Vers 3 sê, hierdie evangelie nou het hy vooruit deur sy profete in die Heilige Skrif aangekondig, en dit handel oor sy seun. As mens is hy uit die geslag van Dawid gebore. Dis die geskiedenis van Kersfees. Dit gaan verder as net die liefde in God se hart. Ek het hierdie storie al baie vertel. Jare terug het ons gemeente in die hel gemeentekampe gaan hou. En oom Zannie van 'n Wald
wat in COVID oorlede is, was toe nog opsigter in die hel. En dan het ek hom gebel en gevra, ag oom, doen asseblief my dit, en dan bel ek hom weer, dan voel ek so sleg, en sê, oom, kan oom nog vir my daai ook doen, en so, nou reël ek dit hier uit Oudtshoorn uit. En ek sê toe vir my derde keer wat ek hom bel, oom, ek so jammer oor al die moeite wat ek oom aandoen. En hy sê vir my, luister, sonder moeite sal jy niks reg kry nie. Dis vir ons ook so, in ons verhouding met mekaar, dis verseker so, in ons verhouding met God. Maar weet julle, dis ook so in God se verhouding met ons. Sy liefde wat in sy hart begin het, voordat dit in Bethlehem se stal aangegaan het, was nie net 'n gedagte by hom nie. Hy het moeite gedoen om dit waar te maak. En uit Filippense 2 sê, hy het homself verneder deur 'n mens te word. Hy het nou regtig deur die pad van 'n normale menslike geboorte in 'n stal by diere en allerhande positiewe bakterieë wat sy immuunstelsel sou bevorder het, maar in hierdie wêreld, dis die moeite wat God gedoen het om na ons toe te kom. En hy het na ons toe gekom, 'n hele pad wat ons weet in die evangelie, uiteindelik om ons te roep om hom na te volg en sy kinders te wees. En as ek nou hierdie verhaal lees van Jesus in die begin van Romeine, sal jy dalk opgelet het, hy sê, hy is, as mens is hy uit die geslag van Dawid gebore, op grond van sy opstanding uit die dood, is hy deur die Heilige Gees aangewys as die Seun van God, opgestaan. Maar wat van die kruisiging en sy dood? Romeine 5 wys die diepte van God se liefde hierin. Luister hierna. Romeine 5 vers 6. Toe ons nog magteloos was, het Christus immers reeds op die bestemde tyd vir goddeloses gesterwe. 'n Mens gee tog nie sommer jou lewe prys nie, selfs nie vir 'n regverdige nie. Ja, tog vir 'n goeie mens sal iemand miskien nog die moed hê om te sterwe. Maar God bewys sy liefde vir ons juis hierin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. En as ek Sondag die kers van liefde gaan aansteek, is dit nie 'n soetsappige, oppervlakkige ding nie. Dis die diepte van God se liefde, van die God wat goed is met mense, ook met sondaar mense, gebroke mense, mense wat van hom al weghardloop. God wat lief is vir sulke mense en goed is met sulke mense. En wat sy seun in hierdie wêreld gegee het, nie net as leraar en leier nie, maar ook as verlosser wat in ons plek dood is. En dan staan hy op en dan leef hy en dan roep hy ons en sê, volg my. Kom ons volg hom, die meeste van alles in sy liefde. Kom ons bid. Dankie Here vir die diepte van u liefde. Raak ons ook in ons harte aan deur u Heilige Gees daarmee. Amen. Ontvang die seën van die Here, gaan in sy vrede. Die genade van ons Here, Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by ons wees en bly.